Goeiemôre. Ek en Rikus is in die pragtige Mamasbury en vandag gaan ons iets ongewoons doen. Ons gaan kyk of ons 3 ballonne met 3 skote kan skiet op 400 meter ver. Hammie, met hierdie gewere is dit nie so ongewoon om dit reg te kan kry. Ek praat natuurlik van die FX Impact M3 geweer en die Element Optics Titan teleskoop en dan die Javelin slugs waarmee ons gaan skiet. So daar is manne wat al op YouTube verder geskiet het, maar ons gaan kyk om het constant 3 skote, die 3 ballonne raak te skiet. Rikus, ek moet vir jou sê, ek weet nie of ons volwassen genoeg is om het te doen nie. Ja, ek sal sê opgewasse en volwasse, ja, nee, ek dink ons kan, maar wat dink jy? Rikus, waar die hel is het daai? Is dit die Buks? Die Buks? Kan het wees? Rikus, ek het gehoor die lood loop deur sy are. Ek het weer gehoor, wind is lig wat vir hom weghardloop. Jy is 100% reg. Ek kan nie glo wat ek sien hier kom. Hier kom hy nou. Wow. Weet jy geleer skiet? Waar het jy geleer? Hoe lang skiet jy al, Buks? Wat is jou van? Wat? Buks of niks? Ek kan het nie glo nie. Hanteer gewere met respek. Dis nie speelgoed nie.